En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Weet jy, ek sit nou en dink, hoe is dit moontlik dat bose mense, mense met verkeerde gedagtes, mense wat daarop uit is om my en jou skade te doen, so lekker ongestraf deur die lewe kan gaan? So asof niks hulle pla nie. En dit kriewel binnekant in my dat baie van hierdie mense gaan sonder enige straf, sonder enige gewete, sonder wat ook al, deur die lewe en hulle maak die lewe vir my en jou ongemaklik. Nou ja, somtyds kyk ek na hierdie goed en dan dink ek, jette, as ek hom maar net in die hande kan kry. As ek daarom maar net met hierdie ou kan deel op 'n persoonlike manier. Hey, wil vir jou vanmôre sê, daar's meer in die lewe as om net te konsentreer op die negatiewe goed wat met my en jou gebeur. As om net te konsentreer op die negatiewe mense. As jy 'n verskil wil sien in die wêreld waarin jy lewe, kom ek daag jou uit en jy maak die verskil. Dat jy die change maker is, die verskilmaker is, die vredemaker is. Die een wat gaan sê, God is liefde, juig ons harte. Laat dit jy wees toe. Here, dankie vir die uitdaging in die woord, om selfs ons vyande lief te hê. Maar Here, dankie ook dat ons in hierdie moeilike tye in waar ons is, waar die bose rondkruip soos 'n brullende leeu, kan positiewe dinge in ander mense se lewe inblaas. Want U is groot, Here, en U grootheid woon in ons. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.